Hallo my chichis. So, dis 4:30. Ek skryf nie môre toets nie. Maar ek was gister baie moeg. Ek nou net gister so video geëdit. En ek sê die juffrou ek skryf Afrikaans vandag. En ek hop baie. Dis baie. En ek het baie van die goeie sies opgespeed. Want ek gedink niemand wil luister nou stadig ek praat nie, want soos ek baie stadig praat en dit was baie boring. En ek is baie verveeld. En ek sal vir die trekkers gehad het. Maar nou is van haar, want siek ons officier. So, ons het nie vir die trekkers nie. Ek het uitgesien dat ek so muffins maak. Nou kon ek muffins eet. En ek hou van die mense by vir die trekkers. Kon ek hulle sien. Oh well. Ek moet oore oorgevlak. Vlaag verniet, moet gaan stoort. Maar sien nou lus nie. Ek weet nie of ek morgen skool toe gaan nie. Ek morgen kwaar. Ek weet nie, ek denk nie dat ek chance nie. Ek is besig, ek is nie alle waardie. Ek sla die koos van my brood af en dan eet ek die koos. Ek het gedink julle gaan dit sien. Ek het een prachtige triangles gesnap. Aanbaat. Ik vraag nou af van leuk vind ik. Wel lekker. Zo achterkant is dat een beetje mooi lekker. Die medicaties. Mijn oor is nou die perfecte grease vlak. Dit is wat ek sin. Ek lag nie krap af. So, dit is my bad. Kersie wat Phoebe van my kruis. Kersie liggie. O, chocolate wat ek opgebruik het. This is just a game. I want my protagonist stewing in fear. We're not playing the game. Yes, you are.